Baie welkom by vandag se oordenking oor vrede. Ons gaan vandag gebruik om bietjie terug te kyk na die temas wat ons hierdie week besoek het. Ons het heel eerste gaan kyk dat elke een van ons in ons hart 'n primêre behoefte het aan vrede. Daar is niemand van ons wat nie daardie behoefte het nie en ons woel en ons werk ons lewe lank om self daardie behoefte te vervul, om vrede te skep. Maar ons word herinner dat die geskenk wat ons van God af kry, sy vrede, is iets wat ons nooit uit ons eie uit kan genereer nie. Dit is net God wat daardie leemte, daardie versugting in ons hart na vrede kan vervul. Ons het tweedens gekyk dat vrede meer is as net 'n emosie. Dit is meer as 'n manier van voel. Dit is meer as 'n lewenshouding. Vrede is wanneer ons regtig ons welstand by mekaar kom, wanneer daar harmonie is tussen ons liggaam en ons gees. Wanneer ons finansies en ons ouerskap en verhouding en talente, wanneer alles by mekaar kom en God gee oor dit alles om. En dis net die Here wat weer eens daai balans waarna ons almal so streef, werklik in stand kan hou. Dis wanneer ons daagliks by hom stil staan, wanneer al die dele van ons lewe in plek val. Ons het ook gesien dat vrede beteken tog dat ons by mekaar uitkom. Dat ons veral as gelowiges en geloofsfamilie meer kyk na dit wat ons in gemeen het, dat Jesus wat ons bind die een ding is wat ons by mekaar hou. En dat Jesus ons aan mekaar hou, maar dat ons ook moet streef daarna om eensgesind te wees, veral met ons geloofsfamilie. Ons het geleer dat vrede 'n ingesteldheid is. Dat dit iets is waarna ons moet uitkyk, na die geleenthede wat die Here vir ons gee om wel stil te word en te soek na sy vrede. Ons het ook geleer dat om 'n vredemaker te wees deel is van God se plan vir my en jou. Hierdie hele reeks het te doen met 'n nuwe wêreld wat God besig is om te skep. God wil vir ons 'n nuwe manier van leef gee, maar ook 'n nuwe manier van kyk leer. Na al die geleenthede waar God sy vrede in ons midde wil kom bewerkstellig. Jesus se een se wêreld is een waar vrede heers. Dit is so anders as die uitmekaar geskeurde wêreld waarin ons leef. En wanneer ons sy visie kry, dan leer ons om dit raak te sien al die klein areas waar God sy vrede in stand hou. Ons word ook herinner dat hierdie uitsprake nie net iets is wat ons raak sien in die wêreld om ons nie, maar dat wanneer ons ontvang dat ons God se vredemakers is, dan beteken dit ons maak vrede, want ons ken sy vrede. Dis iets waarvoor ons bekend staan. Ons begin 'n reputasie ontwikkel vir mense wat in vrede leef, wat in vrede deur hierdie wêreld beweeg. Ons ontvang hierdie saligspreking as 'n waarheid oor wie ons is, ons identiteit. Ons word herinner dat Jesus ons voortdurend nuut maak. En al lyk dit of die dinge in ons lewe so onherstelbaar uitmekaar geruk is, dan weet ons dat Jesus dit tog kan nuut maak. En dat dit deel is, nie net van sy werk nie, maar
omdat hy dit in ons bewerk, word ons ook uitmuntend met vrede maak. Dit wat ons alles gelees het hierdie week, alles wat ons geleer het, ons word experts in sy vrede. En so, wanneer ons bewus raak van hierdie vrede wat God in ons bewerk en die uitnodigings wat van alle kante afkom, dat ons agente van vrede kan word. Dan kan ons ook net na hierdie week terugkyk met hierdie bril. En ons kan vir die Here vra, wys vir ons uit met al hierdie temas wat ons behartig het, waar lê die uitnodiging vir ons om die meeste te groei? Waar het ons belewenisse gehad waar die Here nog groei wil bewerkstellig? En as ons weer na hierdie teks lees, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Wat se nota as het dalk hierdie week in jou lewe vir jou uitgestaan? Wat het die Here in jou konteks met hierdie vers vir jou gesê? Gaan terug na die ervaringe van hierdie week en moenie dat dit by jou verby gaan nie. Lees weer en praat weer met die Here. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U met elke dag van hierdie week vir ons 'n boodskap gegee het wat in ons lewe prakties is. Ons bid op hierdie Saterdag, soos ons terugkyk na die week, dat ons U vredemakende hand sal raak sien en dat ons op U stem sal reageer. Amen.